Right, kom ons bid saam, julle. Jehovah Yeshua Moshiach, Here Jesus Christus, U waarheid is onverganklik, want U is die waarheid. U het alles geskep. En U onderhou alles. U het ons U woord gegee. En U woord skep binne ons U karakter. Baie dankie, Here, vir 'n perfekte en 'n volmaakte offer wat U gebring het. U offer is voldoende. En ons wil U ophou na die Vader en vir U te sê, Vader, baie dankie vir U seun. Baie dankie vir U wonderlike Heilige Gees, wat deur U woord in elkeen van ons harte werk. Baie dankie dat U ons verseël met U Gees. En dat U ons versteek binne in Christus. Baie dankie, Here, dat U met 'n stem praat wat ons elkeen kan verstaan en kan hoor. U woord het gesê, U skape sal U stem ken. Help ons, Here, om U woord te ken, te verstaan. Open die oë van ons verstand, dat ons met nuwe insig na U woord sal kyk. Dat ons die toepassing en die uitleef van U woord sal ervaar in ons lewens. Ons sê vir U dankie. Dankie, Here, dat U waar is, dat U werklik is, dat U betrokke is in ons lewens, betrokke is in ons gesinne, betrokke is in ons families, die mense om ons, betrokke is in hierdie land. Maak ons oë oop om dit te sien. Maak ons harte oop om dankie te sê, dit te waardeer. In Jesus se naam. Amen. Nou hierdie studie in die boek van Kolossense of in die brief van Kolossense het 'n magdom van inligting. Elke woord is 'n woord met 'n hele pakket van inligting. Nou as ek net vir u kan noem, daar word gepraat van die gevangenskapbriewe. Die briewe wat Paulus in gevangenskap geskryf het. Is byvoorbeeld Efesiërs, Filemon, Kolossense, Filippense. En hulle beskou Kolossense en Efesiërs, praat hulle van tweeling, die tweeling briewe. Dit was net vir my interessant toe ek het opgetel het in my studies. Nou maar goed, kom ons kyk, ons het nou min of meer, ons is in Kolossense hoofstuk 2. Ons kyk na elke versie en probeer hier en daar ietsie uitlig wat vir ons van waarde is op hierdie oomblik. As ek saam met u net kan hersiening doen, ek begin sommer net hier aan die einde waar ons laasweek geëindig het, hoofstuk 2 vers 16. Het ons laasweek vir mekaar dit uitgewys dat in 2 vers 16 begin Paulus en die Here met ons praat en sê, let no man therefore judge you. En vers 18 sien ons weer eens, sê Paulus, let no man beguile you of your reward. Paulus waarsku die Christene, en hy waarsku u vir my en vir u en vir my vandag, met daardie twee wyse van spreuke,
Kom ons sê net weer vir mekaar, wat het hy daar gesê? Hy het eers in vers 16 gesê, let no man therefore judge you. En dan sê hy, waarvoor mense u en my nie moet oordeel nie. Nou daai woord judge, het ons laasweek vir mekaar gesê, let no man judge you, het ons aan gesê, in meat and in drink, or in respect of holiday, of the new moon, or of the Sabbath days. So wat hy daarmee sê, hy sê, laat niemand julle oordeel van hoe julle die Here aanbid nie, maar wel, sorg dat julle die Here aanbid. Want ons kan elkeen ietsie hê oor hoe die volgende in die Here aanbid. Maar dit is nie waaroor die issue gaan nie. Die issue gaan daaroor dat u en ek die Here aanbid. Dis belangrik. En dan het ons laasweek verwys na Romeine 14 vers 17 en 18 waar Paulus dieselfde vir die Romeinse Christene in Rome sê. Hy sê, for the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness, peace and joy. Dit is waaroor die koninkryk gaan. Dit gaan nie oor simbole en maniere van aanbidding nie. Want simbole was baie handig in die ou kerk, want 'n simbool het 'n sekere boodskap gedra. En daarom moet die simbole nie aanbid word nie, maar wel die boodskap. En die een oor wie die boodskap gaan moet aanbid word. Nou daar waar die Here in Romeine sê, for the kingdom of God, daai kingdom is die woord Malkut. En Melek, ek het dit al met u gedeel. So wat sê hy vir ons? Hy sê vir ons, daai Malkut en Melek praat oor ons verhouding met die Here Jesus. Ons persoonlike verhouding met hom. Dit praat van 'n bruidsverhouding waarin ons moet groei. Ons groei, ons word gebore in die koninkryk as 'n baba, en dan groei ons op as 'n kind, dan as 'n kleuter, en dan so groei ons op in die Here, in ons verhouding met hom, in die mate waarin ons hom vertrou, in die mate waarin ons onsself vir hom gee, in daai mate groei ons aan hom. En hy verwys hierson na die Malkut koninkryk waar hy sê, soos wat ons groot word in ons verhouding met hom, gaan dit nie oor wat jy eet en wat jy drink nie. Dit gaan nie oor die verganklike goed nie, dit gaan oor righteousness, peace and joy. Dit moet die effek wees van ons verhouding met hom. Dit moet die effek wees in my lewe, soos dat ek meer toeneem in oorgawes aan hom, oorgawes aan die waarheid, oorgawes in my verhouding, in hom, my afhanklikheid van hom, soos wat ek daarin groei. So moet righteousness, peace and joy groei in my lewe. Dit moet die effek wees. So dit gaan nie oor ander goed nie, dit gaan nie oor simbole nie, dit gaan nie oor kleredrag nie, dit gaan nie oor haarlengtes nie, dit gaan glad nie oor daai goed nie, daai goed is verganklike goed, as jy dit wil doen, doen dit, maar pas op dat jy die volgende een nie daaroor oordeel nie. Right, 2 vers 17, het hy gesê, want al hierdie goed wat Paulus nou spesifiek noem, meat and drink, holidays, new moon, Sabbath days, feestdae, allerhande dae, wat deur baie mense as absoluut voorgehou word. Hy sê, daai dinge verwys als na die skadu-beeld van Christus Jesus. Goed, en dan, ons het laasweek daaraan aandag spandeer. 2 vers 18 sê, let no man beguile you of your reward. En ons sien al twee hierdie in vers 16 en vers 18 gee Paulus spesifieke opdrag. Moenie toelaat dat julle in julle verhouding skade ly, omdat ander mense sekere goed as belangrik ag, of as noodsaaklik ag, in jou verhouding met hom nie. En hier in vers 18 sê, let no man beguile you of your reward. Daai woord beguile het ek vir u gesê, het ons met mekaar gedeel. In die Grieks en die Hebreëus kom duidelik uit, dit is eintlik die woord in ons gemeenskap, as ek die woord kan gebruik, skeidsregter. Sê, moenie dat iemand skeidsregter oor jou speel, of iemand of 'n organisasie of 'n kerk of 'n groep skeidsregter oor jou speel en die fluitjie blaas wanneer jy hulle spelreëls oortree nie. Wanneer hulle vir jou 'n geel kaart of 'n rooi kaart uitdeel omdat jy nie aan hulle spelreëls voldoen nie en jou sogenaamd uit die wedstryd uithaal nie of probeer uithaal nie.
jou laat skuldig voel, of voel dat jy straf verdien, of wat ook al nie. Wanneer jy spelreëls oortree, en daar is nie spelreëls in die koninkryk van God nie. Behalwe dat jy moet groei in jou verhouding met hom. Jy moet luister na sy stem, wat hy ook al sê vir jou. Al spelreël is dat ons hom moet aanbid, soos wat hy voorskryf om aanbid te word. Let no one beguile you of your reward. Daai woord reward, het ons laasweek gesê, is die woord wat verwys na die prys. En die woord reward en die woord prys beteken dat moet nie dat iemand julle wegvoer of gevangenskap neem, sodat jy skade ly in jou verhouding met hom nie. Daai woord reward beteken intieme verhouding, afhanklikheid van hom. En wat belangrik is, hy praat van, let no one beguile you of your reward. Die Here het vir jou en vir my, elkeen, hy individualiseer dit, en hy sê vir jou en vir my, hy wil ons hê as sy bruid. Want hy woord reward verwys na die woord prize, en is die woord om sy bruid te wees. Ek het hier my 33 vertaling Bybel saamgebring, om vir u net te lees, dat u kan hoor, waarvan Paulus praat hierso. Dis 2 vers 18, hè? Hier sê hy, laat niemand julle van jul prys beroof nie. Al sou hy behaag hê in nederigheid en verering van engele, en dan gaan hy nou daaroor aan. Laat niemand julle van jul prys beroof nie. Okay. Jy weet, daar is so baie dinge wat 'n mens graag wil beroof van jou verhouding met die Here. Baie dinge wat ons toelaat. Jy maak vir jouself baie keer reëls, of jy luister na reëls en ordonnansies, regulasies, wat ander mense vir jou voorskryf, van hoe jy die Here moet dien. En dan lei jy skade in jou verhouding met hom. Right, jy kan na laasweek se aantekeninge toe teruggaan, om te kyk wat ons als daaroor gesê het. Vers 2 vers 20 sê, wherefore, if ye be dead with Christ, from the rudiments of the world, why as though living in the world, are ye subject in ordinances, touch not, taste not, handle not, which all are to perish with the using, after the commandments and doctrines of men. So hy sê hier, as ons dood is, met Christus. As ons dan nou sê ons is dood. Galasiërs, onder andere Galasiërs 2 vers 20 sê ons is dood. Die ou mens is gekruisig aan die kruis. Ok. So. Ek wil amper sê, aangesien ons dan nou dood is. En ons nie wil toelaat dat die ou mens in ons na vore kom nie. Maar dat ons erken, hy is aan die kruis hy het aan die kruis gesterwe saam met Christus. Hy sê, aangesien dit so is, sê hy so, hoekom? Why are you subject to ordinances? Hoekom onderwerp ons onsself dan nog steeds aan die reëls van hierdie aardse bestel? Die wêreldsheid, hierdie rudiments of the world. Het ek vir u weer na 'n klomp het ek vir u 'n klomp betekenisse neergeskryf. Daai woord rudiments of the world. Kom ek lees eers vir u wat ek hier geskryf het. Hy sê, why are you following
the world's ideas of how to be saved by doing good and obeying of various rules. These rules require strong devotions, but these rules have no effect and cannot conquer the appearance of evil thoughts. Ek het dit in 'n kommentaar gekry en dit het vir my wonderlik baie beteken. Kom ek sê dit weer vir u. Hy sê moenie julle onderwerp aan hoe dit onder wêreldse mense aangaan nie. Sal ek sê wêreldse Christene baie keer? Hy sê van onthou nou julle is dood. Die ou mens, julle vlees is nie veronderstel om te lewe deur julle nie. Christus is veronderstel om deur ons te lewe. OK. So, dis 'n aanhaling. Hy sê, why are you following the world's ideas of how to be saved by doing good and obeying of various rules? But that these rules, these rules require strong devotions, but they have no effect, and it cannot conquer evil thoughts. Die Griekse woord vir rudiments word so gespel. Wie kan dit vir ons uitspreek? Ek kan nie. Stogion. Dis die woord vir rudiments. Dit beteken elementary rules and principles of the world system. En dit beteken rudiments of the Jewish religion. Die Jewish New Testament commentary sê dat rudiments sê hulle beteken Gentile observances of Jewish practices. Sien nie hoe kom Paulus dit geskryf het. Selfs aan ons geleerdere, as ek nou sê geleerdere, praat ek nie van hier nie, ek praat van in ons land. Is daar baie strome wat sê die Christene, as hulle nou rarig die Here se guns wil wen, moet hulle deelneem aan die Joodse feeste. En Paulus sê, as julle dan dood is, hoekom, wat voeter julle? Moet hierdie ander goed nog bykom. Gentile observances of Jewish practices. Verder, rudiments beteken externalism. Met ander woorde, dit wat sigbaar is. Sigbare godsdiens. Kom ek lees dit liewer sê. Dit wat sigbaar is en aan die buitekant gehang word. Goed wat aangesit word aan die buitekant. Asof dit ons verhouding met die Here definieer. En ons nader aan hom bring. Dit beteken, to submit to rules and regulations. So, wanneer hy praat van the rudiments of the world, beteken to submit under rules and regulations within the churches of how to prove your spirituality. En dit beteken ook to practice religion. En wat wonderlik is, dit mense al baie geskok, veral toe ek gewerk het en met baie mense dit doen gehad het, daar in die sekulêre wêreld. Dan, die wat my ken sal sê, maar, you are religious. Sê ek nee, I hate religion. I agree with Karl Marx. Karl Marx says, religion is the opium of the nation. I hate religion. Dan gewoonlik stuur hulle terug. Sê maar, ons het dink jy's godsdienstig. Sê ek nee, is dit glad nie. Glad nie. Julle praat seker van 'n verhouding. Ek het 'n verhouding met die Here Jesus Christus, ja. Dis wat dit is. Maar we are not practitioners of religion. If you want to be that, you need to read your Bible.
Okay, we are not practicing religion. We are growing in a relationship with Jesus Christ. We want to be Him. We want Him to be truly the King in our lives. And the one that we embrace and love. En dit is waarom Paulus hierdie goed skrywe. Die Christen het goed begin bysit en bysit en bysit en bysit. En dan Christene gekom wat uit die Jodendom uit tot bekering gekom het, dan kom hulle in die kerk in en dan bring hulle goed saam, sentimente saam en dan begin hulle dit nog steeds beoefen en dan kom mense uit die heidendom uit en hulle kom in en hulle bring hulle goed saam en dan word dit als deel van hierdie kookpot wat later sleg ruik. Hierdie 2 vers 20 het ek hier in die 1933 vertaling hier neergeskryf. Hy sê daar, as julle dan saam met Christus die eerste beginsels van die wêreld afgesterf het julle die eerste beginsels van die wêreld afgesterf? Ja, waarom is julle asof julle nog in die wêreld lewe, onderworpe aan insettinge soos raak nie, smaak nie, roer nie aan nie, almal dinge wat vergaan, alhoewel dit 'n skyn van wysheid het, in eiesinnige godsdiens en nederigheid en dit lei tot die versadiging van die vlees. Dit is baie sterk in Afrikaans ook, né? Baie sterk. En die Here praat met my oor daai goed. En hy draai geen doekies daarom nie. Goed, laat ek net kyk of ek als hier gesê het in ons hersiening net. Nee. Blaai met my asseblief saam na Galasiërs 4 vers 3. Het ons het laasweek daarna toe gegaan, ek glo nie. Galasiërs 4 vers 3. Hier praat Paulus met die Galasiërs ook oor hierdie einste probleem onder die Christene. Galasiërs hoofstuk 4 vers 3. Even so when we, jy sien Paulus sluit homself in daarby. When we were children, were in bondage under the elements of the world. Hy praat hier van the elements of the world. In die Afrikaans praat hy van voorskrifte en insettinge waarvolgens die gevalle mens om voor God probeer regverdig. Hy sê toe ons kinders was, kinders in die geloof, toe ons nog klein was in ons verhouding met hom. Hy sê toe was ons in gevangenskap en onder beheer van die elemente van hierdie wêreld. En daai woord elemente, hier in my Bybelse kant ingedruk, staan daar rudiments. The rudiments of the world. Hy sê toe ons kinders was, toe ons babas was in Jesus, toe ons wat voorskrifte en insettinge, sulke dinge ons regeer, om ons te probeer regverdig en in 'n beter verhouding tot God laat staan. Terwyl al welgevallige offer na die Vader toe is Christus self. Nie wat ek doen in aanhangseltjies wat ek het, maniere hoe ek aantrek, maniere hoe ek nie aantrek, maniere hoe ek my hare kam, maniere hoe ek nie my hare kam nie, wat ook al nie. Niks daarvan nie. Lyk my ons verstaan nie mooi die evangelie nie. Ons kyk so maklik aanhangsels. So maklik voel jy skuldig, word jy aangekla, dan kom jy agter, maar jy word aangekla want jy het sekere dingetjies nie gedoen nie wat jy voel belangrik is, of wat iemand anders gesê het belangrik is. In plaas van om te sê, Here, hier is Christus, dis die lam wat vir my geslag is. En daarmee vind ek guns by U, en net deur Christus vind ek guns by U. U is my offer wat ek na U toe mee kom. En ek loof en ek dank jou vir hierdie offer. Ek kan niks beter na U toe bring nie. Wat kan u en ek doen om dit beter te maak? Niks nie.
Goed, as ons weer teruggaan na Kolossense toe. Kolossense 2:23. 'n belangrike punt wat Paulus hier aanhaal, want hy sê, hierdie dinge, hierdie rudiments of the world, en onthou nou onder hierdie rudiments, het hy dit nou genoem, hy het gesê, rudiments is nou, what you eat, what you drink, in respect of holy days, new moons, Sabbath days, en allerhande, dan het hy aangegaan en 'n klomp goed nog genoem. Nou sê hy, hier in vers 23, which things have indeed a show of wisdom. Hy sê, om hierdie goed te doen, lyk van 'n afstand af, asof daar oënskynlik wysheid daarin is. Dat die reëls wat ingekom het en die regulasies wat ingekom het en die tipe van kleredag en die tipe van haarstyle en die tipe van wat ook al wat ingekom het, dit lyk soos wysheid. As jy van 'n afstand daarna kyk, it has the appearance of wisdom. It has the appearance of the fear of God. Maar dit is 'n skyn. Dis skyn. Wat ons ook al inbring, om te wys hoe heilig ons is, hoe ernstig ons is, hoe opreg ons is, op wat se vorm jy dit doen. Hy sê dis 'n skyn, dit lyk op die oog af. Wow, kyk hierdie in sy oorgawe. Kyk hierdie oorgawes. Kyk hierdie lengte van die hare, kyk hierdie lengte van alles. Kyk dit. Wow, dit lyk nogal, hierdie een regtig opreg. Ek wil ook so opreg wees, ek gaan dit ook doen. Hy sê, hy praat daarvan, hy sê, which things have indeed a show of wisdom in will worship. Sien jy dit staan daar? In will worship. Die 39 verklarende aantekeninge van die Afrikaanse Bybel sê, daai woord wills worship is 'n sinnige godsdiens. Dit lyk soos wysheid, maar is eie sinnige godsdiens. Dis selfopgelegde godsdiens. Met ander woorde, dis selfuitgedinkte godsdiens. Selfgeopenbaarde godsdiens. Jy sê dit God geopenbaar, maar dit is eintlik maar net, dit kom van jouself af. Eie geopenbaarde openbarings wat jy dan goddelike openbarings genoem het. So daai woord will worship is eie sinnige godsdiens. Iets wat self geskep is deur die mens. And hy sê show of wisdom in will worship and humility. Net dit lyk soos nederigheid. Maar dit is oënskynlike nederigheid. Want die woord sê vir ons duidelik, wat is nederig? Nederig is jou houding voor die Here. Nederigheid is wanneer jy in omstandighede en situasies kom, waar jy jouself voor die Here gebroken bring, en met jou vlees na hom toe bring, en vir hom vra en hom smeek om sy genade, sy werk, sy karakter, sy natuur in jou te werk. Dis nederigheid. Jy kan nie nederigheid van buite af op jou bring nie. Van afstand af lyk dit soos wysheid, van 'n afstand af lyk dit soos nederigheid, maar dit is will worship. Verder sê hulle, hierdie hele vers 23, the show of wisdom and the that it is will worship and oënskynlike humility, sê hulle, is legalism.
The law rules for holiness. It is outwardly impressive, but asceticism does not have the ability to harness the sensual appetite of man's sinful nature. Het jy gehoor wat ek gesê het? Wat ek vir julle lees is aanhaling. Ekskuus tog, verskoon net. So hy sê, hierdie alles praat van legalism. Wat is legalism Afrikaans? Wettisisme. Al hierdie rules of holiness, sê hulle, is outwardly impressive. Natuurlijk. Outwardly impressive. But asceticism, nee, asket is iemand wat homself onthou van baie dinge. En homself kastei om gunst te wen by God. So, dis die woord asceticism, so laat ek weer vir jy sê. Legalism is outwardly impressive, but asceticism, want hierdie dinge wys als op ascetism, ek sal nou vir jy sê, does not have the ability to harness the sensual appetite of man's sinful nature. Wat het ek gevind binne die sogenaamde wysheid, wat op die oog af lyk? Wat vind jy in die midde van daai sogenaamde wysheid? Jy vind als behalwe righteousness, peace and joy. Die mense self weerspieël in hulle optrede dat hulle nie die weg van heiligmaking volg nie, maar van 'n afstand af lyk dit so oënskynlik. So u en my verhouding met die Here Jesus en die weg van heiligmaking wat u en ek volg, moet vir die een wat u leer ken en wat in u huis kom, ooglopend wees op grond van u optrede, u gedrag, u karakter. Dis iets anders, né? So ascetism, 'n streng onthouding of boetedoening, al boete wat u kan doen, is om u hand in u eie boesem te druk en voor die Vader te staan en sê, ek is skuldig. Die wet is waar, ek ontbreek in baie male, ontbreek ek. Ek sien hoekom die wet daar staan. Ek sien myself daar en ek sien ek kom tekort. Maar loof die Here, ek hoef nie. Ek bring die lam na u toe. Die lam wat vir my geslag is. Die lam wat vir my vreugde en vryheid en blydskap en bevryding gebring het. Dis al wat ek na u toe kan bring. Maar ek onthou wat die wet gesê het, ek kom tekort. Maar met blydskap kan ek dit herken en sien. En met blydskap kom ek na hom toe en sê, ek sien alweer hierdie ding in my lewe, en ek sien hierdie tekortkoming, en ek sien hierdie krom ding in my lewe, en ek sien hier waar ek verkeerd opgetrek, en ek hoor hier waar ek verkeerd dink, en waar ek verkeerd praat, maar ek kom na u toe, en ek sê vir u, dankie dat u my gered het, dankie vir die lam, dankie vir die seun, en verlos my van hierdie dinge, bevry my van hierdie dinge. Ek is jammer, ek loop nog baie keer under the rudiments of this world. Ek leef asof ek wêrelds is. Baie keer in mense verhouding, gee dit wat die ander een jou gee. As die ander een met jou ongeduldig is jy ongeduldig. As die ander een bitter is jy bitter. As die ander een dit is, dan is jy dit. Ons lewe onder die beginsels en die beginsels van die wêreld. Dis 'n wêreldse stelsel.
Die Here sê, moenie dat jy beroof word van die prys, omdat jy die wêreldse stelsel volg nie. Moenie dat jou huwelik, en jou huis, en jou familie, waar julle sê julle die Here dien, moenie dat dit net lyk, net soos die wêreld. Kom uit daar. Hy sê, toe ons kinders was, het ons onder hierdie regulasies en reëls, en dit vir dat, en dit vir dat, en as jy my 2 gee, gee ek jou 3, as jy my 3 gee, gee ek jou 4 terug, so jy altyd daarom voorbly, 'n prys kan kry. Intussen verloor ons die prys, waaroor dit eintlik gaan. Ok, want hoekom sê die Here dit? Hoekom sê hy hierso, vers 20, waarom as julle dan dood is, hoekom lewe julle so? Want hy sê daar so, ons moet onthou in hoofstuk 2 vers 14 en 15 het hy vir ons gesê, everything has been blotted out. It's been nailed to the cross. Jou rekening, en ek moet jou sê, ek het voortdurend 'n rekening. In my e-mail, as ek so mag praat, hier, in my e-mail kry ek kort, kom maar iets deur, 'n rekening, wat ek nie kan betaal nie. En as ek die rekening moet vat, om sê, hierdie rekening is teen die kruis vasgespijker. Ek is skuldig dan, dis ek ja, is definitief ek is definitief skuldig aan elke punt op daai rekening, beslis, ek erken dit, Here. Maar baie dankie, hierdie rekening is vereffen. Verlos my van hierdie goed. Draai my, verander my. Werk u karakter in my. Dis waarom hy sê, blotting out, nailing it to the cross. And hy sê, having spoiled principalities and powers and triumphed over them. Dis vers 14 en 15 wat ons gedoen het. Want ons moet onthou en ons moet leer om die briewe te lees. Dis 'n brief. Ons mense het die hoofstukke ingesit en die versies genommer, net sodat ons dit maklik kan opspoor. Maar dit is een brief wat aan een rol. So dit wat u nou lees, moet u in verband bring met dit wat u reeds gelees het in die vorige verse. Nee, moet u in verband bring wat u gelees het in hoofstuk 1. Sodat ons die hele argument wat die Here met ons voer kan verstaan. So die Here sê vir ons, moenie onder die beginsels van hierdie wêreld julleself onderdanig, moenie julleself onderdanig daaraan maak. Nou hier, hoofstuk 2 vers 22 tot 23, waar ons nou is. Het ek dit jyself opgesom. Een van die kommentare sê, praat van die Colossian heresy, en hy som dit op, as jy na die 3 verse, vers 22 en, die 2 verse, 22 en 23, as jy daarna kyk, dan sal jy sien wat hy sê. Eerstens, the Colossian heresy. Nommer 1 sê hy, it appeared to set forth an impressive system of religion or philosophy. So die misleiding, droglering, dwaallering, wat in die kerk insluip, ek wil nie sê ingesluip het nie, want ons vind dit vandag nog. Dis relevant vir vandag, die droglering, wat insluip in die kerk, voortdurend deur, is eerstens, dat hierdie klomp reëls en regulasies, hierdie legalism, hierdie wettisisme, asketisme, as jy dit so wil sê, it appeared to set forth an impressive system of religious philosophy. Dis impressief. Dis impressief. Tweedens, hierdie Colossian heresy, it was a system created by false teachers and hadn't been divine. Godsdienstig, dit lyk verskriklik impressief, maar dit is vals.
Dit is nie goddelik met hoofletters nie. Die derde punt. The false teachers attempted or spoke of to parade their humility. Dis interessant. As ek hier moet begin vertel van hoe nederig ek is, moet julle weghardloop. Jy begin brag oor hoe nederig ek is. Alright. The false teachers attempt to parade the humility. Die vierde punt is, Paul referred to asceticism, né? Onthouding en boetedoening, kan jy tussen hakies sê. Paul referred to asceticism as totally worthless. It failed to control the fleshly man and his fleshly appetites. Soos ek vir laasweek verduidelik het, die era van die kloosters, as jy gaan kyk na die geskiedenis, was dit gister in hulle opregtheid, was hulle verkeerd. Het hulle mure, hoë mure om hulle gebou, en het gedink binne in die mure gaan hulle heiligheid handhaaf, en die Here dien. Tot hulle letterlik op by 'n punt gekom het gesê het, glad nie, die mure hou dit nie uit nie, want die probleem is ons hier binne in die tussen die mure. So, u en ek kan mure oprig van sogenaamde heiligheid en impressief wees, op watter manier ook al, hoe jy dit ook al wil oprig. Maar op die ou ende gaan dit nie jou hart verander nie. Dit het nie die vermoë om ons te kniehalter in ons ou mens en ons vlees nie. Net die waarheid, net die ware evangelie, net Jesus Christus in lewende lywe. OK. Kom ons gaan dan na hoofstuk 3 toe. In hierdie brief aan die Kolossense en aan ons. Mens kan baie opskrifte aan hierdie brief gee, aan hierdie hoofstuk gee. Een van die opskrifte wat ek gekies het is nuwe lewe in Christus. Ek gaan saam met u lees hoofstuk 1 vers 1 en 2. Of ek gaan vir ons hardop lees. Hy sê, if ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Set your affections, or your affection, on things above, not on things on the earth. Ons almal sê, ja, ons ken het, ons weet, as weer daarvan. Die Here vra nie vir u, weet u daarvan. Ons weet van baie goed. Ons ken min. Ek het eendag vir iemand gesê, weet, dit is seker wonderlik, baie mense ken jou. Sê die persoon vir my, nee, is nie wie jou ken nie. Ag, wie jy ken nie, dis wie jou ken. OK. Hy sê, if ye be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God, set your affections on things above, not on things on the earth. Wat vir my interessant was, ek het uiteindelik vir Gisela hardop gelees, want ek kon nie glo wat lees ek, in die 33 verklarende aantekeninge, wat sê, aanhaling, ons is saam opgewek met Christus. Dit verwys, broers, na ons bekering en doop. Ek sê, hoe verward kan 'n mens wees? Dat in die verklarende 33 vertaling staan, hulle herken daar, bekering en doop, dat die opstaan in Christus word met die doop gedemonstreer. Dis 'n aanhaling, ons is saam opgewek met Christus, verwys die feit dat ons, die 33 vertaling sê, ons is saam opgewek met Christus. Hulle sê, dit verwys na ons bekering en doop. Interessant, daai woord, set your affections. Die woord set
en die woord affections is dieselfde woord. Of jy nou sê. In die oorspronklike taal is dit een woord, die woord set en die woord affections. Daai woord affections, as jy gaan kyk na die Grieks beteken, sentimente. Hy sê, set your affections on things above. Hy sê, julle sentimente, Christene, is op verkeerde plek. Kry julle sentimente op die regte plek. Hy sê, julle opinies, kry dit op die regte plek. Die passie wat jy het, sorg dat jou passie van bo af is. Ek gaan nou sê wat die van bo af is. Hy sê, julle sentimente, julle affections, julle passies, dit wat vir julle verskriklik belangrik is, moet wees, hy sê, set your affections on things, sit het op die dinge wat van bo af is. Die manne praat so graag oor hoekom ons land in so 'n toestand is. En eendag so in 'n mannegesprek, toe sê ek, ja, die probleem hoekom ons land so lyk soos hy lyk, die probleem hoekom ons is waar ons is, julle sentimente is by rugby, julle sentimente is by die politiek, julle sentimente is by geloftedag, julle sentimente is totaal verkeerd geplaas. Ons sentimente moet wees on that which is above. En daai woord above, gaan ons nou sien, beteken alef. Daai above beteken die een wat in beheer is, die een wat God is. Moenie jou sentimente mors op 'n spannetjie wat dan kan verloor of kan wen nie. Sit hom op die span wat wen, nog altyd. OK. Daai woord affections. Daai woord affections in die Hebreëus. Daai woord affections in die Hebreëus. En hy is maar baie dof. Daai woord affections in die Hebreëus word so gespel in die antieke Hebreëus. Ek gaan dit vir hier spel, ons gaan nou daaroor uitbrei. Nee, die bet, maak hierdie ding so duidelik. Bet, Jud, Nun. Dis hoe die woord affections, want ons wil nou weet, what must I set above? Hy sê affections. Nou wil ons weet, wat is affections? Wat is die woord wat hy oorspronklik gebruik het, om te sê affections? Ek het vir julle gesê, die Grieks sê, dit is opinies, dit is sentimente, dit is passies, jou passie, en so aan, maar ons definieer dit net verder. Hierdie woord affections in Hebreëus beteken understanding. Set your understanding on the things above. En daai woord understanding kom uit die ancient Hebrew lexicon. So daai woord affections beteken dat ek hier skryf. Understanding. Set your understanding on things above. Nou beskryf hulle hierdie woord, understanding. The tent was usually divided into two parts. Yeah, is the tent. Was divided in two parts. One for females, the other for the male. The wall makes the distinction between the two sides. Understanding has the ability to discern between two or more things.
Nee, om te onderskei, to understand. So understanding is eintlik hierdie seksie wat vir my sê, hoor hierso, daai is male, hierdie is female. Daar's 'n verskil tussen hierdie twee. OK. Kom ek gaan net vir julle verder aan. Dit beteken die woord discern en dit beteken eintlik die woord between. Nee, between. Thus, to discern between the things above and the things on earth. So wat moet ons discern and understand? The things that belongs to above and the things that belongs to below. Understand and discern between what is above and what is below. So kom ons kyk wat is die woord wat gebruik word by above. Ek sê nou below, ek het nou die dag ook dit so opgesom en toe sukkel ek om verder aan te gaan, want ek het my eie woord gebruik. Nie below nie, the things on the earth. Below is eintlik the things on the earth. Kom ek skryf net hier, earth. So, as ons die eerste verduideliking kan hê van hierdie woord, kan jy dit self ook doen, want ek het vir jou al geleer. Affections, wat is affections? Wat beïnvloed my affections? Wat beïnvloed my understanding van dit wat hier om my aan die gang is in my lewe en in my wêreld? Wat gee my understanding? Wat my understanding gee, is dit waarop ek dwel hier in my binneste. Kan jy onthou? Ons het gesê, wat vorm u huis? Hoe jy dink. Hoe jy dink, hoe jy redeneer. Dis waar binne jy bly. So dit waar binne jy bly, dit vorm jou, beïnvloed jou affections. Dit beïnvloed jou dade, wat jy doen, en of jou dade, die dade is van righteousness. Nee, the seed of righteousness. Hierdie understanding kom van die stamwoord think af. So jou en my affections, ons sentimente en ons opinies, dit wat vir ons belangrik is, dit waaroor ons passievol is, word bepaal deur wat jy dink, wat jy die hele tyd aan dink, die huis waarin jy bly. So ja, as jy net oor rugby kan dink, en jy kan net oor die politiek dink, en jy kan net oor die verlede dink, en jy kan net oor dit dink, en oor dat dink, dan is dit waar binne jy bly. Dan kan jy nie veel discern nie. Dan is jou discernment redelik op die koffie. Maar wanneer jy en ek begin mooi kyk, hoe ons dink, wat ons toelaat in ons denke, sit ons die waarheid in ons denke, dink ons so studeer, as ons wil weet hoe die Vader dink, dan lees ons die Bybel. Ons bestudeer die woord, soos wat u vandag doen. Dit leer ons hoe om te dink, hoe die Vader wil hê ons moet dink, en watter rigting moet ons dink, hoe moet ons na dinge kyk. En as dit my kop begin vul, en ek begin daar volgens, ek begin my kop daarmee vul, dan begin ek daar volgens optree. Dan begin dit my sentimente raak. Dan begin dit my passie raak. Dan begin dit my opinies beïnvloed. Want nou kan ek begin onderskei van wat is die dinge wat van above is, en wat is die dinge van die aarde. Want ons kan nie altyd die goed uit mekaar uithaal nie.
Die goed is so aan mekaar in, dat ons verward is. Kan jy amen sê? Daai woord affections, wat ons hiermee besig is, né? Het is nog gesê, beteken thinking, understanding, discernment. Die woord affections, het is ook direk verbonden aan die woord rotson. Nou wat is rotson? Ons het gesê, rotson het te doen met die purpose of life. Your purpose. Your purpose, my purpose. Wat is ons doel? Hoekom is ons hier? Hoekom haal ons asem? Is dit hier om een of ander beroep te beoefen? Nee, asseblief tog nie. Dit is patheties. Al dink jy is 'n fantastiese professionele persoon, dan gaan 'n dag kom wat jy bijvoorbeeld net op pensioen gaan. Dan kom jy al klaar tot die realiteit. Want dit gaan jou nie, nou dra jou beroep jou nie meer nie. Maar binne ons beroep het ons 'n purpose. Wat jou beroep ook al is, binne jou beroep het jy 'n purpose, 'n doel, 'n funksie. Ok, en dit is die woord ratson. En die woord leer vir ons wat die woord ratson beteken, wat jou doel en funksie is. En dit is eerstens om by God uit te kom. Die alleen heersende, soewereine God, wat homself openbaar deur sy woord en deur die natuur. Dis jou eerste purpose. Wat daarmee saamgaan is, nadat jy by God uitgekom het en kontak gemaak het met hom, dat jy na die skepping om jou draai en jou kontak met hom en wie hy is aan hulle bekend maak deur jou lewe. So daai woord affections, en dit doen met die woord rotson. Die woord rotson is gekoppel aan die woord konfyts. Nee, die woord konfyts. Konfyts beteken delight, verlusting. Verlusting. Die kernwoord van die woord verlusting is die woord lus. Nou begin ons lus raak om die Here te dien. Nou begin dit vir ons lekker raak om die Here te dien, om die Here te ken. Ek is lus om die Here te dien. Hoekom is ek lus? Ek is lus want ek begin reg dink. Ek begin dink soos wat hy wil hê ek moet dink, want ek lees die woord, want is al hoe ek gaan leer hoe hy dink. Hoe die Vader wil hê ek moet dink. So ek lees die woord, dit leer my om te dink, dit orden my kop, dit orden hierdie deurmekaarheid en hierdie kraaines in my kop, dit orden dit. Die waarheid begin dadelik orde skep. En as ek begin orde kry, en ek begin dink soos wat hy wil hê ek moet dink, dan kan ek begin onderskei. Ek kan begin onderskei ten dit wat met die Here uit te waai het, en dit wat nie met hom uit te waai het nie, as ek dit so mag sê. En dan begin ek, en dit onmiddellik het te doen met my belewenis van purpose, van doel. Dan begin ek lus raak, want nou begin ek ontdek, waaroor gaan die lewe eintlik? Gaan dit oor my beroep? Gaan dit oor my blinkkar? Dank die Here vir blinkkarre, dank die Here vir dowwe karre. Maar dit maak nie saak nie, dan kom ek agter, dat's hoër goed as dit. As die Here dit wegvat, dan het nog niks gedoen aan dit waarop my sentimente is nie. Dan het nog niks gedoen oor dit wat ek passievol is oor nie. Want dit wat ek oor passievol is hier en hier. En dit waaroor ek my opinie vorm, gaan oor van hier af en van hier af. Dan beïnvloed ander goed nie my opinies nie. Ok, verder het hierdie woord rotson, het te doen met jou free will, jy kan doen net soos wat jy wil, ons weet het. Jy kan dink net soos wat jy wil. Niemand sê vir jou hoe jy moet dink.
Jy kan die waarheid in die denke sit, jy hoef, of jy hoef nie. Niemand, ons weet, almal wat hier sit, is vrywillig. Ek sê nie vir jy dis hoe jy moet maak nie, ons sê vir jy, dit is wat die Here vir ons voorhou. Dis wat hy vir ons voorhou. En dis wat hy vir ons sê, dis die weg van vrymaking, van liberty. Dis waarvoor hy gekom het. Right. En verder leer ons, en selfs die sielkunde sê so, that your affections always follow your thinking. Jou gevoelens, hoe jy voel. Jy en ek loop nie net en skielik, ek het nou hierdie slegte, verskriklike gevoel, mislike gevoel oor my vrou. Kom nou maar, kom het vandaan. Gaan kyk hoe jy gedink het, ou seun. Loop die paadjie terug, is gewoonlik nie 'n ver paadjie nie. Loop gou terug, dan kyk jy wat jy toegelaat in jou kop en hoe jy begin dink. Is daai denke, is dit soos vir die boek jou leer om te dink? Nee, of hy so, wat is jou probleem? Wil jy kan onderskei? Wat is die regte manier van dink of nie dink nie? Of gaan jy nou maar soos die ander lot? Jou passies, jou emosies, jou gevoelens, en alles gaan jy nou maar under the rudiments of this world loop. Of het jy 'n hoër roeping, en wil jy graag daarby uitkom? Proe dit. Want as jy proe dit, dan maak dit jou lus. Dan begin jy jouself delight daarin, dan begin dit vir jou lekker word om die Here te dien. Dan is dit nie een of ander kettings wat jy agter jou aansleep nie. So, wat ons hier kan bysê, en wat belangrik is, affections follow your thinking. Dis nie anders te om nie. Glad nie anders te om nie. Dis nie anders te om omdat jy sê dis anders te om nie. Die waarheid is, your affections always follows your thinking. Okay, so ons moet, wat belangrik is vir ons is om te begin beheer te neem oor hoe ons dink. Maak daai besluit om beheer te neem oor hoe jy dink. En dan begin jou denke uitsorteer deur die woord te begin lees. Jy kom na die Bybelstudie toe, terwyl ons hier sit, ons is besig om die heeltyd te praat van hoe ons moet dink. Dis waarom ons almal lees. Want ons almal moet geskool word van hoe ons denke moet orden. In elk geval, die wêreld daar buite raak baie meer onvriendelik. Die wêreld daar buite gaan ondraaglik raak nog. En ons sê so graag, ons vreugde en ons blydskap is nie in die dinge van die wêreld nie, maar in die Here. Die Here het nog niks verander nie. Maar ons kom agter dat ons begin bekommerd raak en benoud raak oor sekere goed. Vat daai sentimente, sorg dat ons dit reg kry, op die regte plek plaas, die regte begin dink, sodat ons sentimente hierbo gaan wees by die Here self. Right. Waar kom affection vandaan? In 'n verhouding. Wat sê navorsing? Ek sal nou nie vir Henry vra nie. Henry kan nou baie daaroor sê. Maar affection kom van soen af. Nee, dit is werklik waar. Dit is 'n navorsing het gesê, wat ek dit nou maar weer sê, want dis lyk my al hoe ons gaan groei. Navorsing sê, as 'n getroude man sy vrou meer as 12 minute 'n dag passievol soen, dan begin die romans weer blom. Dan begin daar weer gevoel inkom. So right, vrouens, daar sê, daar begin. So ja. Okay.
Right. So, affection word geroer. Daar begin 'n vuurtjie, daar begin 'n koeltjie vuur in die hoëmiet val. Die oomblik is u en ek. Die Here Noshak. Ons het geleer van Noshak al. Baie keer is die woord word nie vertaal as die woord kies nie. Soen. Maar die woord in Hebreëus is soen. Byvoorbeeld in Hooglied sê die gelowige, die iemand gered is, wat wil groei in die Here, wat wil groei om sy bruid te wees, sy sê vir die Here, Here soen my met jou woord, sodat ek agter jou sal aanhardloop. Kiss me with the kisses of your mouth. Daai woord kies, is die woord noshak. Okay. So, hoe word affection? Want ons praat oor affection, Paulus praat hier van affection. Hoe word affection geroer? Begin die Here soen. Hoe soen 'n mens die Here? Nee, jy stap in elk geval eerstens. Wat kies daai staan net bietjie so. Ek kan nie praat van affection en soen. As hy daar is en ek hier is, nie bly net daar. Ek en sy het 'n verskriklike affection vir mekaar en so aan. Maar daar bly so 'n koue kloof tussen my en haar. Jy was al dink daar is. Nie lekker nie. Dis nie hoe affection lyk nie. Affection lyk so as ek nader begin stap aan haar. Ek praat altyd van die eerste keer toe sy my gesoen het of ek haar gesoen het. Ek kan presies onthou alles. Okay. Ons het eerstens naby mekaar gekom. Nee, dan wil jy nog sien hoe. Nee. Sy kan party nie weet nie. 12 minute, dit klink goed. Okay. Dan vat jy mos die ander een vas. Nee. En dan begin jy mos nou mekaar liefkoos. Met gevoel. Soen. Dis nie kwa nie, dit is net liefkoos. Dis wat ons moet doen met die woord. Vat die woord en sê, Here, ek wil hê jy moet my soen met jou woord. Ek wil kontak maak met jou. Ek kom nader aan jou. Dit help die Bybel bly daar nie. Vat die Bybel, wat hy naby aan jou kom. Vat die woord. En hou hom naby aan jou. En sê, jy sê jy is lief vir my. Praat met my. Ek wil jou stem hoor. Ek sê ek is lief vir jou, maar ek moet sê, meeste van die tyd is ek redelik afsydig. Redelik koud in die verhouding. Maar roer my, Here. Werk hierdie liefde in my hart vir jou en vir my. Die Here doen dit. Want dis al wat die boek gaan. Hierdie boek gaan oor sy liefde vir ons. Baie moeite gedoen met die boek. Baie moeite. Lang geskryf in die boek. Baie skrywers gebruik. 3 kontinente gebruik. 3 tale gebruik. Verskillende beroepe gebruik. Om hierdie boek aan mekaar te sit. Baie mense het met hulle bloed betaal dat hierdie boek vandag hier is by ons. Maar nee, ons is nog 'n bietjie afsydig. Ek is lief vir die Here. Lief. Ons moet ophou mekaar te blaf. Kom naby aan die woord. Sê ek my vrou nie fisies naby mekaar kom nie. Is daar nie affection nie. As ons nie mekaar soen nie, is daar nie affection nie. So jy en ek kan nie sê ek is so lief vir die Here, maar sy woord soen jou nie, jy soen hom nie. En daar's nie daai spark tussen julle nie. Dan moet 'n spark wees. Weet jy hoe vinnig is dit om daai spark te bring? Soen hy 12 minute lank. Al sit jy die wekker daar, stel die oondwekker in die kombuis. Navolging sê 12 minute. En as jy die woord vat en jy sê, Here, ek gaan jou vir 12 minute wil ek jou woord soen, ek wil dit lees, ek wil jou woord met my praat, ek wil iets kry uit jou woord uit, soen my. Dan begin ek en jy discernment leer, understanding kry. Dan gaan ons begin leer
Man, hier in my wêreld, waaroor gaan dit eintlik? Ek gaan dit, niemand hoef dit vir my te sê nie. Ek gaan dit kan onderskei. En ek gaan sommer begin terselfdertyd lus raak. Delight in die Here. En dis wat Paulus hierso sê. Daai woord above, en hy sê, seek those things, set your affection, vers 2, 3 vers 2, set your affections on things above, not on things below. Daai woord above beteken on the top. Ek sê vir u wat die oorspronklike taal sê. On the top. Die Hebreëus sê dis die woord malkoot. M-A-L-K-O-O-T-H. M-A-L-K-O-O-T-H. Malkoot. En melek. M-E-L-E-K-H. Melek. Dis die woord above. Dis die woord first. Jesus het gesê, ek is die alfa en die omega. Die eerste. So dis wie die above is. Dis die woord alef. Wanneer die woord sê, soek eers die koninkryk van God. En sy geregtigheid, al die ander dinge sal bygevoeg word. Dink ons, dat dit net te doen met my dagprogram, en dat ek hom eerste moet soek in die oggend. Dat dit onder andere ook te doen, maar dat dit meer is dit. Dit beteken, in elke situasie, moet ek sorg, dat God op die troon van my hart sit. Want meeste van die situasies, sien ek in my eie lewe, sit hy nie op die troon nie. En moet ek kies, om te sê, Here, regeer jy in my hart, regeer in my huis, regeer op die troon. Want nou is ek besig to seek those things that are above. Dis wat Paulus daarvan noem. Want as ons nou sê above, en ons gaan die buitekant, waar is above nou? Is dit bokant waar die vliegtuie vlieg? Of is dit nou bokant ons atmosfeer, waar is die above? Want vir baie mense gaan die above net hier wees, vir 'n kind is dit hier. Vir my wat net kan boomklim is dit bietjie hoër. So daai woord above, praat van die woord, is die woord alef. Hy het gesê, hy is alef in taal. Die alfa en die omega. Daai woord above is malkoot en melek. Dit beteken, malkoot beteken 'n bruidsverhouding. Melek beteken 'n verhouding van 'n koninginsverhouding. En ons weet, jy begin eers met 'n koninginsverhouding wat jy as koningin opgroei in die koninkryk. Omdat jy jou prins behaag, en jou prins, man is oor jou prins. Is al vir wie jy oor het, is vir die prins. Want hy is jou lover. Jy is lief vir hom. So die above het te doen met jou en my verhouding met hom. So hy sê, soek eers jou verhouding met Christus. Dat jou verhouding met Christus in elke situasie eerste is. Voordat jou verhouding bo en behalwe dat dit sal regeer oor jou verhoudings hier op die aarde, jou doen en late. En om dit te kan doen, moet ons kan onderskei. En om dit te kan doen, moet ons reg dink. Om reg te kan dink, moet ons die woord lees. En moet ons Bybelstudies toekom. Alright, daai woord above beteken ook cause, hoofletters. Nee, soos wat Einstein gesê het, toe hy die law of relativity geformuleer het, hy het dit ontdek, dis die regte woord wat ek gebruik, hy het dit ontdek. Want waarheid ontdek jy? Jy formuleer nie waarheid nie, jy ontdek dit. Ok, het hy gesê, there is an uncaused cause that causes everything in nature. Einstein het dit gesê.
Toe sak die rabbies om toe en almal sak om toe sê hulle, have you now become a believer? Toe sê nee, ek sê nie dit nie, maar ek kan nie daarvan wegkom om te sê, ek sien, daar's 'n skepper in die midde van alles. Einstein, wat 'n Jood is, het tot daai konklusie gekom, deurdat hy formules ontdek het, en in die formule gesien het, there is an uncaused cause, daar's 'n konstante, daar's 'n onveranderlike. Of mense dit nou wil weet of nie, daar's 'n onveranderlike, sy naam is Aleph en Tau, Alpha en Omega. En hy sê, soek eers Alpha, soek Aleph, soek die een wat in beheer is, die een wat in kontrole is, die een waarvan alles kom, die een wat alles bepaal, soek hom eerste. The things on earth, ek kan nou nie skryf below, maar hy praat daar van the things on earth, is self, where Aleph is not on the throne, dis die things on earth, where it is just about you, where it's about materialism, self-satisfying, self-gratification, selfbevrediging. Ons doen dit hierso so. In my familie was dit so. Ek het so groot geword. Al daai sogenaamde verskonings. Een iets wat ons glad nie kan verander en loof die Here daarvoor. En dit is dat God is op die troon. Geen politiek kan dit verander nie, geen antichrist kan dit verander nie, geen UN kan dit verander nie, geen geheime agentskap kan dit verander nie, geen weermag kan dit verander nie. Niemand kan daai feit verander nie. Ons moet dit besef. En hoe gouder ons wil skaar in elke opsig by hom, wat onveranderlik is, hoe beter. Hy sê, seek those things that are above. Lees jy dat? Sien jy dit daarson? Maar hy sê 4 goed. Hy sê, en ek 4 goed in hierdie hele verband. Kom, ek gaan dit net met u deur. Hoofstuk 3 vers 1 en 2. If ye then be risen with Christ. Paulus praat met die Christen, hy sê, as julle nou sê, julle het opgestaan saam met hom. Per implikasie sê, as julle gesterf het, in julle self, as julle gesterf het, van julle sentimente, en al julle opinies, en julle het gesterf van al julle dinge, julle selfsugtige goed, as julle gesterf het, dan is julle opgewek, in 'n nuwe lewe. So ek wil vir elkeen van u en van myself eerstens sê, as jy gesterf het. Met ander woorde, as jy sonder ophou, selfsug, vlees, die ou mens, al jou ou triks, al jou hang-ups, as jy dit voor die troon neerlê, dan is jy mos nou opgestaan. Want die Vader wek op dit wat sterf. Hy het die Seun opgewek. As ons daai dinge voor hom neersit, dan staan ek en u in 'n opgestane lewe. Dis wat Paulus sê. If ye then be risen. So, die eerste punt is kruisiging. Kruisig jouself. Die tweede punt is as self dood is, dan bring God opwekkingskrag, opstandingskrag, wat Christus is. Word dan geaktiveer. Christus in jou word geaktiveer elke keer as jy sterf. Of elke keer as jy erken, die ou mense het eintlik gesterf aan die kruis. Ok, net soos wat hier wil sê. So eerstens, kruisiging. Tweedens is dit opstanding. Dan sê hy die derde ding, sê hy. Hy sê, seek those things that are above.
die derde ding. En dan sê hy die vers 2, die vierde ding wat hy sê is, set your affections. So sy opdrag, of dit wat hy sê is eintlik 'n viervoudige stelling wat hy maak. Hy impliseer dat jy gekruisig is. Hy sê, maar jy is ons opgestaan. En daarin sê hy, soek die dinge wat daarbo is. En dan vierde sê hy, set your affections. Right, so kom ons kyk nou. Kom ons kyk na soek. As hy sê soek, as ek vir u sê soek, wat beteken soek? Al verander jou naam na Soekie toe, gaan dit jou nie help nie. OK, dit help nie. Ons praat van soek en ons sê ja, kom ons kyk, wat beteken die woord soek? Die woord soek, wat u daar sien, in die Hebreëus, is hierdie woord, net vir u kry hierso, B-A-W dash K-A-S-H. Ek sou dit kon vir u in Hebreëus skryf, maar dan beteken dit vir ons niks. Die Hebreëus is nou vertaal in Engels en dan skryf ons dit nou in 'n taal wat ons kan vir mekaar kan probeer uitspreek. Bokash. Nou daai woord bokash, wat beteken dit? Dit beteken eerstens die woord ox intercession. Os intercessie. Nou ons kan vir mekaar baie goed sê oor intersessie. Intersessie is wragtig wanneer jy werklik ernstig met die Here soek en bid. As jy en ek op ons knieë staan voor iemand wat jou kop gaan afkap, sal jy weet wat is intercession. Jy sal dit nie hoef te geleer het of te geglo het nie. Jy begin dan preebel en ernstig bid. Dis soek. Dis hoe ons moet soek. Hy sê, nou die woord ox intercession is amper twee onverzoenbare woorde. Mens kan nie dink eintlik hoe om dit te versoen nie. Maar die woord os, weet ons kom in die woord alef ook voor. En ons weet die symbool os word in die Hebreëus baie keer gebruik, omdat dit 'n multidimensionele manier is of taal is om met ons te praat. Eerstens 'n os. Ons kastreer ons bulkalvers, ek, hier. Right. Jy roet nie die bulkalf soos 'n hondjie nader en dan kastreer jy hom en dan hardloop hy weer weg. Al hoop hulle nie. Jy sit hom in 'n drukgang met dikpale. En jy maak die pale voor en agter toe. En jy bel nie die veearts nie, want die veearts gaan hom kom onder sedasie plaas en mooi met hom praat, vir berading voorberei. OK. En dis goed. My beeste het al daarvoor gevra en sê ek vir hulle nou wys. Hier doen ons dit soos ons dit doen. Dan vat jy die Bordeaux. Nee, dit is so groot tang. So groot tang. En daarmee knip jy die saadpypies toe. By sy voortplantingsorgane. En jy hou dit daar vir 'n ruk, hy sluit. As ons nou jou kyk, maak hy so. OK. En na ruk dan kan jy hom ontspan, dan is daai buisies afgeknip. Dan word daai bil van daai oomblik af as hy os. Kan hy nie voortplant nie. Daarom sê die Here vir u en my situasies wat soos 'n drukgang is. Dit is 'n drukgang. Sterk genoeg paal om jou van vooraf en van agteraf toe te maak. Dat jy nie kan uitkom nie. En dan, jy dink nog so, en jou opinie oor hierdie situasie is nog so, en jy dink nog dit, en jy improviseer nog dit, en jy maak hierdie planne, en dan begin jy brul. Dan sê die Here, wat ek eintlik wil hê is, ek wil hierdie Bordeaux hou.
op jou gedagtes toepas. En jou saad, al jou eie plannetjies wat jy maak, en jou eie opinietjies, en hoe onregverdig jy behandel was, en is, en word, en hoekom jy nie in hierdie situasie moet, dan hou die Here om daar ook. Want hy wil hê, jy moet ophou met jou eie planne, jou eie denke, jou eie voorplantings, idees, van hoe jy dink en jy wil, want jou goed, jou plannetjies kry kalvers, ja. Weet 'n kraal vol kalvers, ek ook. En daai kalvers gee jou moeilikheid later. Die Here sê, ek wil hê ek moet vir jou dink. Ek wil hê, jy moet na my toe kom. OK. So nou weet ons sommer hoekom kom ons baie keer in 'n druk gaan. OK. So, dis waarom die Here sê, dit is wat soek is. Soek is, wanneer jy en ek ons eie gedagtes bring, ons eie planne bring, ons eie idees bring, ons eie, hoe kan ons dit nog verder beskryf? Dit na die Here toe bring, dat die Here jou daar vasvat. As jy sê, hoor hierso, nou het ek genoeg gehad van jou denke. Jy gaan my of dien, of nie. So wil jy my soek, of wil jy opstaan en loop? Want nou het dit tyd geword, dat jy moet begin dink soos ek wil hê jy moet dink. Dan praat ons van, nou soek ons na die Here. OK, dis daai erns, met daai erns, wat hy hiervan praat. Hy sê, seek those things which are above. Nou ons weet, baie situasies soek ons nie die Here nie, want ons sê die above beteken alef. Nee, ons soek, die above beteken alef beteken die een wat op die troon is, die een wat regeer. Ons soek nie altyd dat hy moet regeer nie. Maar hy bring jou in 'n situasie waar jy in 'n drukgang kom, wat hy sê, nou gaan ek jou leer hoe om my te soek. OK. En ons hoef nie altyd te wag tot die drukgang nie. Dis nie nodig nie, maar party situasies is dit ongelukkig nodig. Dis alhoewel hy ons bring by 'n hele nuwe manier van dink. As jy daai jong billetjie oopmaak en hy hardloop uit, dan skop hy gewoonlik so, en hy gaan staan aan een kant, en dan weet hy, iets is anders hier. En dis wanneer dinge met u en my gebeur het, en jy het oorgawes gemaak, want dit was hitte situasie, dit was verskriklike omstandighede, dit het u by die einde van jouself gebring, en dan as die Here eers daai bordozo so, hy seel so, dan is dit verby. En jy dan uitkom, en weet jy, iets het verander. Die Here het my gedagtes gechange. Dis ons Afrikaans deesdae. Dis obviously, nee, dis die Afrikaans, Gauteng Afrikaans. Dis obviously, dat daar 'n change is. Right. Dit beteken, hy woord seek, beteken to search out by any method, especially in prayer. Hy woord seek, in 3 vers 1. Dit beteken to strive after. En die strive after het hulle dubbelpunt gesit, om die strive after het verder te verduidelik, dit beteken to beg, en to ask. Nou, baie Christens of jou sê, jy beg nie voor die Here nie. Hy wil dit net vir jou gee. Dis reg, ja. Ek wag vir jou. Want jy gaan in omstandighede kom, waar jy voor die Here staan en sê, Here, asseblief verander my. Ek het gekom by 'n punt waar ek myself nie kan verander nie. Ek smeek jou, asseblief verander my, doen iets. Ja. Alright. Dan is ons besig om te soek. Right. So dit kan smeek of beg beteken.
amper klaar. Hier nog iets sê. Ek gaan die woord seek, soek. Daai woord wat daar staan. Vir 'n antieke Hebreëus spel, maar ek gaan net na een van die letters kyk. Dis nie tyd om na alles te kyk. Okay. So dis die woord seek, né, soek. Net jy skryf seek of die woord soek. En dit word so gespel. Net kof shin. Jy het gesien as Hebreëus, ek skryf van daai kant af hierdie kant toe. Dis hoe jy hom lees van hierdie kant af soontoe, né? Kom ons kyk net. Soos ek vir al baie verduidelik het, elkeen van die 22 konsonante in die Hebreëse alfabet bestaan daar so dik verklaring van die betekenis van die woord, van die letter. Elke letter kan jy spel. Nee, soos wat jy nou, ja, elke letter kan jy spel. Verstaan jy wat ek sê? As jy die letter uitspreek as dit 'n woord, dan spel jy hom. Dan kry jy verder betekenis van die letter. Hoor jy wat ek sê? Okay. Kom ons kyk net dan kof. Kof, né? Kof. Party spel hom met 'n F, party spel hom met 'n PA, kof. Right. Kom ek sê vir jy wat. O ja, wat ek nou vir jy wil sê is, as ons hierdie hele woord wil verstaan, dan kan ons na elkeen se betekenis toe gaan, dit neerskrywe, dan kry ons hier 'n hele verduideliking en verklaring vir wat daai woord beteken. Dan het ons nog glad nie aan menslike verklaringe gevat nie. Ons praat nie van menslike verklaringe nie. OK. Ons praat nie van kommentaar en ons sê net vir wat ingebou is in die taal homself. OK. So kom ons kyk nou. Daai woord, ek wil nou sê daai woord kof. As ons nou die woord kof spel. Ek het hom nou nie hier gespel nie, maar in elk geval, die woord kof, net daai konsonant kof, praat van holiness, beteken holiness. Holiness. Daai simbool, die kof in die Hebreëse taal lyk so. In die Bybelse Hebreëus. Jy sal reg onthou baie preekstoele het so 'n P hier gehad, né, met 'n kruis deur en so aan. Baie simbool. So dit praat van holiness. Heiligheid, heiligmaking. Holiness praat van to set aside. Iets is heilig. Die woord holiness, kadosh. Dis wat die Here vir ons die woord kadesh gegee het, jare terug. Kadosh beteken heilig, heiligmaking, heiligheid, separate, to be set aside. Hoe het ek het gespel, ja. As ons die woord kof spel, maar sou kom ons spel. Kom ons skryf hom weer. Ons gaan nou daai woord kof, né, daai woord, daai letter, daai konsonant, gaan ek net vir u so spel. Ek moet sê so wo alright, daar is hy gespel. Bybelse Hebreëus. En weet jy wat beteken daai woord onder andere? Daai woord beteken nou weer, omdat hy weer uit letters bestaan, 'n magdom van woorde. Hy beteken onder andere monkey. Monkey. Up. Terwyl dit so baie in die nuus was. Up.
monkey. En die rabbies sê die rede hoekom die Here dit ingewerk het, is omdat it refers to man's natural nature. The nature of self is like a monkey. Only holiness, ek sê vir jy wat die rabbi sê, only holiness and righteousness clothes our soul, lest our monkey nature or animal nature dominates us. Teresa, hy gaan so 'n bietjie dwars in jou keel af, ek sien. OK. Daai woord, kof, as jy hom spel ons hom so in Engels. Ja, in Engels. As jy hom so spel hom in Bybelse Hebreëus. Nou as jy gaan kyk wat die rabbi sê, wat dit beteken. Ek lees vir u aanhaling. Beteken monkey, referring to man's animal nature. His nature of self is like a monkey. Only holiness and righteousness clothes our souls, lest our monkey or animal nature of self dominates. So if you don't seek the Lord, you stay a monkey. If you don't follow holiness, you remain to be a monkey. Dis baie kras, nee. Ons hou nie daarvan die Here sê ons eie natuur is soos 'n babiaan. So aapie. Maar as jy mooi dink, toe ons groot geword het, die mense nog baie aapies gehad in hulle agter in hulle werf aan 'n ketting of een of ander mak-aap gehad aan 'n ketting. So jy het 'n paar aap-triks gesien wat so 'n aap kan uitvoer. Ek het in my lewe ook al gesien 'n paar aap-triks wat die mens kan uitvoer. Ek het vir 'n hele ruk in die gevangenisdiens gewerk, by observasie waar ons mense geëvalueer het en geklassifiseer het. En ek het vir 10 jaar by 'n rehabilitasiesentrum gewerk, so by ou in die superintendent daar, en daar het ek gesien die aap-triks wat mense kan uithaal. Mense is vol aapmanewales. As hy nie toelaat dat Christus in hom werk, en deur hom werk, en hom leer wat is geregtigheid, heiligheid, afsondering voor die Here nie. En daarom kan 'n huwelik nie werk waar daar 2 mankies is nie. OK. Die oomblik as ons heiligheid inbring, God se karakter inbring, en toelaat dat hy ons begin sever, dat hy ons harte begin besny, en ons skoon maak, en ons begin lees, en begin dink soos hy wil hê ons moet dink. Nee, dan begin in ons soek hom, want dit gaan oor soek, né? Gaan oor soek hom. Ek soek hom want ek sien, ek tree op soos 'n bobbejaan. Ek tree op soos 'n aapie. Ek tree op soos die sirkusaap wat losgekom het. Baie van ons leesboeke daai jare was baie keer oor die sirkusaap wat losgekom het. Die sirkus wat die dorp besoek het, en dan kom die klein aapie met die rooi hoedjie op, kom hy vry, en dan hardloop hy deur die dorp, en die hele dorp is op horings. Nou ja, ons dorp is op horings. Huise is op horings. Dan is die aapie hier, dan is die aapie daar. Dan doen die aapie dit, dan doen die daar. Want die aapie kan nie sy eie gedagtes beheer nie. Hy het nodig dat Christus inkom. En dat ek om Christus seek him that is above. That which is above. Dat ek Christus op die beheerplek sit in my lewe, sodat hy my kan begin bestuur. Hoekom wil hy dit doen? Want dis hoe hy my gemaak het. Dat ek kan vry wees. Dat ek kan bly wees. Dat ek hom kan leer ken. Sodat ek geestelik kan groei. Met ander woorde, nader aan hom kan kom. So
So dit is hoekom ek kom soek. Ek soek hom, want ek ervaar en ek sien, die sirkusaap is los in die wêreld, oralste, als ons die mekaar. Die manewales van die mens besig om hom in te haal, daarom soek ek hom. Dis deel van hierdie hele begrip en die hele betekenis van die woord soek. Fantasties, né? As ons nou tyd het en ons kan na elke letter toe gaan, ons kan elke letter so vat en ons kan net die woord soek ondersoek en bestudeer, dan verstaan ons so baie meer waaroor dit gaan. Lyk my ek is klaar, ek sien Here Jesus, ons is dankbaar. Dankie vir u woord. Dankie vir die geweldige omvangrykheid van u woord. Baie, baie, baie dankie, Jesus. Dankie dat u ons leer en vir ons in baie duidelike terme sê hoe ons ou mens eintlik maar optree. Ons regte ben AP. Sonder dat daar beheer is, sonder dat daar kontrole is, sonder dat daar enige, ek weet nie wat sou my sê nie, Here, maar dankie dat u vir ons beskryf, dat om u te soek, is omdat ons besef, dat ons ou natuur baie manewales uitvoer, en baie triks het, en dat ons u moet soek, as die een wat op die troon van ons harte, ons huise, ons verhoudings sit. Werk in ons, Here, dat u ons sentiment en ons opinie en ons passie sal wees. Dankie dat ons rug kan draai op die baie misleidings, droglerings, drogreëls, drogbeginsels wat ons in ons eie lewens vind en wat ons vind ander mense of goeders of organisasies of verwagtinge wat mense het van hoe u gedien moet word. Dankie vir Jesus Christus, waarmee ons, met wie ons guns by u vind. En daarom wil ons vanmôre net vir Jesus oplig en vir u sê, help ons, red ons. Help ons dat ons nader aan u sal kom. En dat ons u sal omhels. Dat u ons sal omhels. In Jesus se naam. Amen.